Goeienaand, dis weer tyd vir Fokus. Welkom, ek is Liesel Olivier. Laat verlede jaar het 14 van die 20 skuilings vir slagoffers van geslagsgeweld aangedui dat hulle dalk voor Kersfees hulle deure sal moet sluit. Dit was weens finansiële probleme. Die skuilings het egter die storm oorleef en hulle deure is steeds oop. Maar die geldtekorte bly 'n groot probleem. Fokus, Hazel Friedman, het gaan uitvind hoe hierdie skuilings oorleef. Jong mense en aktiviste teen geslagsgeweld tydens 4-dagvieringe in Maart vanjaar. Dis 'n jaarlikse gebeurtenis gereël deur 1 Billion Rising SA, die plaaslike tak van 'n wêreldwye beweging teen geslagsgebaseerde geweld. We are here to celebrate freedom with young people. Freedom in your body, freedom in your space, freedom to not be afraid, because currently where we find ourselves, we are not feeling free and we are not feeling safe. Suid-Afrikaanse skuilings het 'n krisis. Hulle is gewoonlik 'n toevlugsoord teen die aanslag van die storm van geslagsgeweld. Maar is nou self vasgevang in 'n storm wat hulle voortbestaan bedreig. In Maart word Internasionale Vrouedag en Menseregtedag herdenk. Maar in Suid-Afrika was Maart vanjaar 'n maand van rou, terwyl geslagsgebaseerde geweld voortwoed. If we look at the most recent statistics, which was from October 2022 to December 2022, murders on females have increased by 22% on the previous year. And the same can be said about the GBVF arrests that has been made. There's also been an increase of 9.8%. And so we can see that the issue with regards to gender-based violence and femicide in the country is still on the rise. Joy Lang bestuur die St. Anne's Home in Kaapstad. Sy is ook 'n uitvoerende lid van die nasionale skuilingsbeweging. St. Anne's is in 1904 gestig en het 'n edele geskiedenis van dekades van hulp aan behoeftige vroue en kinders wat slagoffers is van huishoudelike geweld. It's about saving lives. It's about creating a greater, a better humanity. It's about healing our broken society. And that is all the contributions that having a shelter makes in a community and in a society. Maar skuilings vir vroue en kinders in Suid-Afrika het 'n kroniese tekort aan befondsing. In Desember 2022, tydens die 16 dae van aktivisme teen geweld teen vroue en kinders, het die Wes-Kaapse vroueskuilingsbeweging weer die erns van die situasie belig. 14 van die 20 skuilings in die provinsie was op die rand van sluiting. It adversely impacts stage 1 shelters as well. And this is us, working on the front line 24/7 when clients are coming from police stations, from the courts, from hospitals. Because if our long-term shelters is in dire stress, it means that we will have to stop the emergency first phase service to accommodate and take the clients from the long-term shelters. We are sitting with an imminent threat. We're 118 years old. So you take 118 times 120, and that's your figure. You look at Saki Bartman, who's what, 25? 23 years old, 100 beds.
We lost 260,000 women and children survivors of gender-based violence since we posted our reports. Yeah, and Sisters Incorporated has been around for 63 years, and we survey the services to 112 Guyana. We are mopping the flow of blood, which is continuously flowing, and we're trying to mop. It's like mopping in the sea. We urgently need the private sector to support the fight of gender-based violence. Shelters cannot do this alone. With the economic crisis, rising costs and donor fatigue, our donors themselves are saying that they don't have the wherewithal that they had 3 years ago to actually support us. So that's where the private sector becomes a critical component of actually addressing GBV. Die finansiële krisis is die nasleep van die presidensiële beraad oor geslagsgeweld wat in November verlede jaar gehou is. I want to start off by saying that we need to unite the voices of the women in South Africa. Die eerste beraad het in 2018 plaasgevind na 'n golf van geweld teen vroue en kinders wat daartoe gelei het dat burgerregteorganisasies geëis het dat die presidentsie optree. Dit het gelei tot die eerste presidensiële beraad oor geslagsgeweld waar die groen lig gegee is vir 'n padkaart wat die plaag sou hokslaan. Die padkaart is deur 'n tussentydse bestuurskomitee beplan. Dit sou lei tot die ontstaan van 'n nasionale raad oor geslagsgeweld wat 'n omvattende nasionale strategie sou koördineer en bestuur. Maar by die tweede presidensiële beraad in November 2022 het president Ramaphosa erken dat die padkaart tot stilstand gekom het. We are not making it the priority that it should be. Because this is about the lives of our country's women and children. And there can be no greater urgency. Net hierna, in deel 2 van Hazel Friedman se verslag, vind ons uit wat presies die nood is by skuilings. Bly gerus ingeskakel. Welkom terug. Die voortbestaan van Suid-Afrikaanse skuilings vir slagoffers van geslagsgebaseerde geweld word bedreig deur onder meer 'n ernstige geldtekort. Maar dis nie al uitdaging wat hulle te bowe moet kom nie. Hier is deel 2 van Hazel Friedman se verslag. Die finansiële krisis vind plaas in die agtergrond van die onlangse VN-kommissie oor die status van vroue. Die 2023 tema van die beraad wat in New York gehou is, het gehandel oor innovasie en tegnologie. We are hoping to have bold conclusions that set norms and standards, that education allows them to participate in the innovation ecosystems that are there. For me, it did not have relevance to the South African or African continent as such. Because, as you know, we still have a large number of people in our country that are non-literate. People don't have access to technology. Ons ministerie nasionaal van maatskaplike dienste is daar. Maar wat beteken dit vir my? Wat beteken dit vir my, vrou in die township on the ground, wat probeer om ander vrouens te protect? Dit beteken niksie. Skuilings sukkel om die ligte aan die brand te hou en hulle kliënte se veiligheid is in gedrang. By die huis, op straat en selfs by die skuilings waar hulle beskerm moet word. Load shedding het so 'n massiewe impak, eerstens op die veiligheid van shelters oor hoofs. Load shedding is a human rights violation, net soos gender-based violence. Menseregte aktivis Lucinda Evans is die hoof van 1 Billion Rising in Suid-Afrika. Sy is ook die stigter van Pilisa Abafazi Betu, 'n fase 1 noodsentrum wat dien as 'n respondent vir gevalle van mishandeling. Verlede jaar toe ons vir die regering gesê het,
dit brand op ons kan, letterlik met befondsing, het ons alreeds geweet, soos die toestand met loadshedding vererger, hulle is meer getraumatiseerd, want meeste van hulle was geattack in die donker. Hoekom word ons as women's shelters nie geexempt van loadshedding nie? As hospitale geexempt word, given die situasie in hierdie land, waar soveel vroue verkragt en aangerand is. Hulle het befondsing nodig, nie net om te oorleef nie, maar om 'n volhoubare holistiese model van beskerming, vaardigheidsopleiding, werksgeleenthede en bemagtiging te verskaf. Maar die tekort neem toe. Daar's ander shelters wat nog steeds in 'n erger situasie sit. Ek weet van shelters wat nou al begin staf verloor het. Dit is hoe erg dit is. Imagine die 14 shelters vir een dag in hierdie Wes-Kaap kan nie die ligte aanhou of 'n bed vir 'n survivor gee nie. Dis 302 vroue op een dag wat nie die hulp, support en die beskerming kan kry nie. Dis die krisis waar ons sit. Because for the past 3 years, we have not received an increase in our funding from the Department of Social Development. Our ideal view was that Die nasionale tesourie verdeel die befondsing wat hulle jaarliks ontvang tussen die provinsies. Dit word deur die Departement van Maatskaplike Ontwikkeling behartig. Op sy beurt versprei die departement sy befondsing via die slagofferbemagtigingsprogram, oftewel VEP, maar VEP kry die minste befondsing en daar's gapende ongelykhede in die verspreiding van fondse tussen provinsies. Certain provinces still have insufficient shelters in terms of the provision of shelters. I've always stated that we should be working ourselves out of a job. And yet, when we look at the statistics, high levels of violence, they're on the increase. En terwyl die aanvraag na skuilings groei, krimp hulle hulpbronne. It's very disheartening sometimes when one has to be faced with wondering, where are you going to find the necessary funding to pay salaries at the end of the month, to feed 13 families who are the staff members at the end of the month. All of those things translates and threads through to the impact that it has on civil society organisations. Bly gerus ingeskakel, net hierna hoor ons hoeveel hulp skuilings van die staat ontvang. Ons is nou terug. Ons gaan voort. Die staat bewillig ook jaarliks fondse vir die bekamping van geweld teen vroue en kinders. Maar hoeveel van hierdie fondse bereik die skuilings? Hazel Friedman het gaan uitvind. in 2023 budget allocates additional funding totaling 227 billion rand over the medium term. 66 billion is allocated to social development over the medium term. 10 rand. Skuilings beskou hulself as die stiefkinders van maatskaplike ontwikkeling. Die nasionale departement befonds slegs 39% van die skuilings se jaarlikse begroting en fondse word nie gelykop verdeel nie. Die Kommissie vir Geslagsgelykheid, 'n onafhanklike wagontliggaam, het in 2019 'n ondersoek geloods na die stand van skuilings landwyd en die ompaaie op die pad na geslagsgelykheid. Hulle het bevind dat daar onvoldoende befondsing is vir skuilings, 'n gebrek aan wetgewing en onvoldoende hulpbronne. Byvoorbeeld in 2019 het Gauteng 25 staatsbefondste skuilings gehad, gevolg deur die Wes-Kaap met 15, die Noord-Kaap met 8 en Limpopo met slegs 2. The key finding from the CGE's report is that shelters were grossly underfunded, and that report was released in 2019
and we are in 2023 and we are in a worse position. In 2021 het die Kommissie vir Geslagsgelykheid 'n opvolgvorderingsverslag saamgestel. Yes, they looked at shelters, creating new shelters and working with shelters, emerging shelters, but at the same time, for all of us, funding is still lacking, and that was the key finding. So if we, for example, had a costing model in place for the entire country, then there wouldn't be a challenge. That's an unending scourge which has to end in South Africa. Die Nasionale Departement van Maatskaplike Ontwikkeling het nie op Fokus 'n versoek vir kommentaar oor hulle planne om die befondsingskrisis op te los gereageer nie. Ons het wel gesê, minister, die shelters across South Africa is in 'n krisis in. Haar respons aan ons is, julle provinsies moet vir julle befonds. Op 'n vraag oor hoe fondse aan skuilings bestee word, het die Wes-Kaapse Departement van Maatskaplike Ontwikkeling so gereageer. Befondsing van skuilings is in 2022-2023 vermeerder met byna R63.000 in vergelyking met die R45.000 van 2019. Die departement wag ook nog op fondsing van die Nasionale Departement om meer geld te kan bewillig. We have a constitution that says that everyone in this country has the right to safety and security. And that is not so. There's a huge violation of our constitution. Ten spyte van hulle mandaat om geslagsgeleidheid te monitor, te beskerm en te bevorder, word die kommissie se bevoegdheid om die regering aanspreeklik te hou gekelder deur befondsingsprobleme. One really does not know the challenges we have in executing our mandate. We don't have adequate resources to reach the vulnerable communities in a province. Die onlangse aanstelling van nuwe kommissarisse by die Kommissie vir Geslagsgelykheid sal hooplik 'n nuwe era van aanspreeklikheid inlui. Most of our new commissioners have had ground zero experience. With our appointment, the new blood of the CGE, together with the current commissioners, have the title that will enable us to take the work that we have been doing much further. Miljarde is aan verskillende staatsdepartemente toegewys vir geslagsgeweld. Maar daar kan steeds nie verslag gedoen word van baie van daardie geld nie. They can't fund the National Strategic Plan. They can't fund the sheltering frameworks that they have put beautifully into this beautiful document that must have cost round about 2.4 billion rand, because that's how much money the president promised to gender-based violence, and all of us sitting on the ground have never seen 1 cent of it. Die tema was accountability. Hoe account national government waar business sector het vir hulle gesê, ons weet nie hoe ons geld vir julle kan gee, sodat dit by iemand soos Belize Abafazi kan uitkom nie. Ons het daar gesit, ons het dit gehoor, dat die business sector het gesê, maar ons het vir julle 'n bietjie geld gegee, account vir ons, wat het van hy geld geword. The performance has been sporadic. The high levels of corruption that is prevalent amongst all spheres of government also has an impact to the lifeblood of civil society organizations that are there to provide critical services to communities. I'm going to ensure that the reports on ensuring that actions, interventions on the National Strategic Plan are given on a monthly basis. Jy moet een step ahead wees van jou alleged perpetrator, en dan die ander alleged perpetrator is die staat, wat, soos ek sê, lip service vir ons gee. The bill that will pave the way for the establishment of the Gender-Based Violence Femicide Council is currently before Parliament. President Ramaphosa gave an undertaking that the council will be set up within 100 days of the summit. It has been several months since the summit, and it's sad to say the council has not been set up. Why has it taken so long? The council in the end couldn't really be fully set up without the legislative instrument.
And now that it is going through to go to Parliament, we will make sure that we move quicker. Die vroue help hulself deur middel van hulle eie veerkragtigheid en met bystand van die privaat sektor. So oorleef hulle die storm. Althans, vereers. We've managed to get extra donations, but a continuous slog. I just take my hat off for women's shelters who are able to still push through and make it work. Ons het nie 'n keuse nie. Ons moet innovative wees. Ons moet die hulp soek. 2021 November ontmoet ek 'n service provider en ek wou 'n tuin gehad het waar ons kon therapeutiek werk doen. Werk met die vroue se harte, werk met die emotions, maar ook dat ons ietsie kan provide vir die body. En so die medale garden of die medale stone konsep, die rotse letterlik hou jou vas. Maar wat dit vir die vroue beteken is hulle spasie om te breathe. Vir my team, vir myself, maar ook vir ons survivors in die gemeenskap. Samentlik met die tuin het ons 'n park gekry. Ook gee die kinders die ability net om vry te wees. Net soos die healing space in die garden 'n vrou sal ontlont, het ons gesamentlik hierdie parkie. Dis moeilik want as vroue is ons alreeds by 'n disadvantage. Maar ons moet ook vir ander gemeenskappe kan wys dat moenie opgee nie. If you take away a shelter, if it doesn't exist, there's no hope for a survivor. We provide hope. Dis al vir vanaand. Onthou, indien jy die uitsending gaan misloop, Fokus is steeds op YouTube beskikbaar. Soek net onder Fokus SABC en die datum van die uitsending. Ons groet tot volgende Woensdag aand om 7. Tot dan, totsiens.